Het is nou 12 uur. Ons het gelees van 9 uur af hoe Jesus op die kruis hang. So teen hierdie tyd het hy nou al vir 3 ure op daai kruis gehang. En die volgende stuk is 'n baie baie kort gedeelte in die Markus Evangelie. Dit is 'n gedeelte wat is eintlik net een vers, maar daar's ongelooflike betekenis agter hierdie een vers. So ek lees vir ons, dit is Markus 15 vers 33. Toe die 6de uur aanbreek, het dit oor die hele aarde donker geword tot die 9de uur toe. Dit is wat in hierdie 3 ure gebeur. Stik donkerte. Ek kan myself nogal indink dat dit 'n donkerte is wat voel of mense dit omtrent kan vat, so dig is daai donkerte. En wat hierdie gebeurtenis vir ons sê, is dat die hele kosmos treur en reageer op die God wat mens geword het, wat sterf, wat op pad is om te sterf. So dit is wat in hierdie 3 ure gebeur het. Dit het donker geword en so het die hele kosmos getreur. Die hele aarde het getreur oor Jesus. Ek sien jou weer 3 uur.